Goeiemôre gemeente, wat 'n voorreg dat ons vanoggend op hierdie manier kan kerk hou. Dit is net 'n bietjie vreemd, sê vanoggend vir iemand, dit voel weer amper skrikkerig soos 'n proefpreek, omdat mense weer vir die eerste keer in 4 maande voor live mense praat. Maar dit is 'n voorreg om vandag ook die diens te lei. Kan ek net hoor, daar agter kan almal duidelik hoor, hier voor, as jy net kan hoor, ligte flits, daar agter net 'n aanduiding kry. Goed, dan is ons dankbaar dat almal daarom ingeskakel kan wees. Met 'n paar praktiese reëlings, indien u nie 'n parkeerkaartjie het nie, wat ons uitgedruk het nie, dan moet u net asseblief voordat u die terrein verlaat, later, net een kom kry voor soos wat u verbyry. U gaan net daaronder by die uitgang net die kaartjie so vertoon, en dan sal daardie sekuriteit u ook laat uitgaan. U is welkom om ook na die tyd in die winkelsentrum in te gaan, maar die kaartjies wat ons vir u gee is net geldig tot 10:15. So daarom, as u dan langer as dit hier gaan wees, dan moet u asseblief net daardie parkeersgeld self betaal. Onthou asseblief om nie uit die voertuig uit te klim nie, dat ons nou nie onnodig rondstaan en saam kuier nie. Ons is nog steeds in 'n mate van inperking, moet nog steeds ons afstand handhaaf, maar ons sal ook dit doen in die beste van ons vermoë. Geliefdes, kom ons raak stil, en dan begin ons ook met ons erediens. Dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te verlos. Geliefdes, genade, vrede en barmhartigheid vir u, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Die Here het ons met sy seën gegroet, kom ons antwoord hartlik met ons lofsang. Ons gaan sing Gesang 486, strofes 1 en 2. Jy sal sien, dit is ook so op die blaadjie vir u uitgedruk. Broers en susters, in Job 11 vers 11 lees ons: God ken skynheilige mense, hy sien die sonde raak. Kom ons meet vandag ons lewe aan God se wet volgens Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my.
Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel, en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onsself aan God se wet gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarom ons skuld bely met die woorde van Psalm 19. Wie sien sy eie dwalinge raak? Moet my tog nie straf vir sondes wat ek onwetend gedoen het nie. Weerhou my van opsetlike sondes, laat hulle nie oor my heers nie. Dan sal ek onberispelik wees en vry van hierdie groot sonde. Mag wat ek sê en wat ek dink, tog vir U aanneemlik wees, Here, my rots en my verlosser. Amen. Broers en susters, nou dat ons ook ons skuld voor God bely het, verseker God se woord ons verder van sy genade, ook in Efesiërs 2 vers 8 waar ons lees, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God. Kom ons dank God vir hierdie genade in ons gebed. Kom ons sit net so en bid saam. O Here God van liefde, wat 'n voorreg dat ons ook vandag op hierdie manier by mekaar mag wees. Wat 'n voorreg om ook hier iets van die gemeenskap van gelowiges te mag ervaar. Ons dankie dat U ons byeengebring het. Ons dankie dat ons weet, U is hier en daarom is ons hier. Here, ons dankie ook vir die genade waarmee U ons vryspreek. Die genade wat ons elke dag dra, ook in die moeiliker tye wat ons die laaste paar maande beleef het. Maar Here, ons het hoop, want U leef en U gee vir ons die versekering dat ons hoop in U is. Wanneer ons vanoggend stil raak, is ons behoefte dat ons ook nou deur U aangeraak sal word. Ja, Vader, wil U ook tot ons spreek. Wil U ook gee dat dit wat ons hier hoor en ervaar vandag, dat ons dit op 'n manier sal deel maak van ons lewens. Ons wil luister na U woord. Ons wil gaan doen wat dit van ons vra. Ons wil U dienaars wees. Ons dank U ook, o God, dat ons vandag kan feesvier. Kan feesvier want 200 jaar gelede het die Bybelgenootskap ontstaan en is U woord ook reg oor die aarde versprei. Dankie dat ons kerk ook daaraan mag deelneem. Maak U dit nou rustig in ons hart, stil in ons gemoed. Ja, Vader, ons wil die gedruis van U voete, die gefluister van U stem nou hoor. So Samuel, kom bid ons vanoggend. Spreek, Here, ons is U dienaars en U dienaresse en ons luister graag. Amen. Geliefdes, vanoggend gaan Handelinge 8 die basis vorm van die prediking, maar ek gaan vanoggend iets vreemds doen en nie noodwendig eers uit die Bybel uitlees vir ons nie, maar eerder Handelinge 8 gebruik as vertrekpunt
in die vertelling, wanneer ons vandag oor die woord van God handel. Ja, vandag is dit ook die Bybelgenootskap se 200 jaar herdenking. 'n Instansie wat braanbreker werk doen in die evangelie. En natuurlik is elkeen van u en ek ook daarbey ingereken wanneer ons ook iets van God aan 'n ander verkondig. Maar geliefdes, iemand maak die opmerking dat die Bybel eintlik een van daardie boeke is wat 'n mens van agter af vorentoe moet lees. Want as 'n mens die woord van God ten volle wil verstaan, wat niemand sekerlik sal kan regkry nie, maar as 'n mens 'n greep wil hê op die woord van God, dan sal ons sekerlik eers moet verstaan wat aan die einde gebeur het. Dat Christus gesterf het, opgestaan het, opgevaar het, dat ons verlossing in hom is. En wanneer ons dan so met die woord van God besig is in die lig van Christus se verlossing, dan is dit maar die Gees van God wat ook die begrip laat tuiskom. Natuurlik die Gees van die Here wat ook die mens begeester om die woord te gaan verkondig, om die woord te gaan versprei na al meer en meer mense, dat hulle ook tot geloof in God kan kom. Vanoggend, soos reeds genoem, gaan ek so 'n paar spronge maak uit Handelinge 8, juis om iets hiervan te probeer ontdek, hoe die Gees van die Here ook met die mens werk. Wanneer ons Handelinge lees, dan voel dit amper altyd vir my asof ek besig is met 'n reisjoernaal. 'n Joernaal van vroeë gelowiges wat iewers het hulle saam met Jesus geloop en nou is hulle besig om hierdie Christus te gaan verkondig. Ons lees van al die moeilikhede, al die hoogtepunte en laagtepunte. Ons lees van al die vervolgings, maar ons lees dat die kerk van God tot stand gekom het. Al daardie gemeentes. En hoe dit dan ook verder die evangelie versprei het. Wat natuurlik vir ons baie duidelik is, wanneer ons Handelinge lees, is dat ten spyte van al daardie vervolgings en verdrukkings wat die gelowiges, die vroeë kerk as ware in die sig gestaar het die kerk deur die Gees van God steeds van krag tot krag gegaan. En iets daarvan het ek in Handelinge 8 ontdek. Ons moet nou hier ook vir mekaar sê dat die boek Handelinge ook eintlik maar gerig is aan 'n gemeentes in die Grieks-Romeinse samelewing van die eerste eeu. Samelewing waar gelowiges vervolg is. 'n Samelewing waar gelowiges gepynig en gemartel is, selfs doodgemaak is. As ons by Handelinge 7 lees, dan sien ons en ons tref ons daar die verhaal aan van Stefanus. 'n Man wat bereid was om op te staan vir dit waarin hy glo. 'n Man wat nie geskroom het om Jesus Christus te gaan verkondig nie. 'n Man wat voor die Joodse raad gestaan het en hulle beskuldig het dat dit hulle is wat die Seun van God vermoor het. Ja, hierdie man wat ook uitgesleep is buite die stad en met klippe doodgegooi is. Na Stefanus se dood, dan sien ons het die gelowiges ook daar wat rondom hom en rondom hierdie spektakel versamel is uiteindelik uitmekaar gejaag. En dan lees ons in Handelinge 8 vers 4 tot 6, die gelowiges wat uitmekaar gejaag is, het so ver as wat hulle gegaan het, die evangelie verkondig. So het dit gebeur dat Filippus by 'n stad in Samaria gekom het en Christus daar verkondig het. Toe die mense hoor wat Filippus verkondig en die wonders sien wat hy doen, het hulle aandagtig na sy prediking geluister. Die Gees van God het daardie gelowiges so begeester dat hulle hierdie behoefte gehad het om sy woord te gaan verkondig. Stefanus se dood net vroeër was maar een van die eerste vonke wat die wêreld aan die brand gesteek het met die woord van God. Deur sy dood, deur hierdie verspreiding van die gelowiges, sien ons hoe die evangelie weier as Jerusalem begin uitkring het. Die gelowiges wat daar uit mekaar gejaag is, het so ver as wat hulle gegaan het,
die evangelie verkondig. In hulself het hulle hierdie saadjie gehad, 'n saadjie van nuwe lewe in Christus wat bedoel was vir die hele wêreld. En daarom soos hulle gegaan het hulle maar al saaiende hierdie woord van God verkondig. En die Gees van God het so kragtig in hulle die vuur aangesteek dat hulle, soos Jesus aanvanklik in Handelinge 2 gesê het, in Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die uithoeke van die aarde die woord verkondig het. God het daardie geleentheid van Stefanus se dood sekerlik gebruik as 'n manier om sy dienaars te beywer. 'n Manier om sy woord ook die wytes in te stuur. 'n Opdrag wat Jesus ook gegee het aan sy disippels, dat hulle moet uitgaan, mense moet doop, sy woord moet verkondig. Vir die Christen gelowige is daar sekerlik hierdie inherente drang om oor God te getuig. Hierdie behoefte om die woord van God te verkondig. Die behoefte om na daardie mense uit te reik in plekke waar hulle sekerlik nog nie van Jesus gehoor het nie. So lees ons bietjie later in dieselfde Handelinge 8 hoofstuk dat Filippus ook in Samaria hierdie woord van God verkondig het. Ons lees wat het gebeur, dat die mense met groot vreugde vervul is, dat klomp mense daar tot bekering gekom het, dat hulle gedoop is. Dat Filippus het maar net geantwoord op hierdie behoefte wat hy in homself gehad het om die woord van God te verkondig. En dan lees ons, daar was groot blydskap in daardie stad. Want daar waar die mens met God in aanraking kom, daar waar die mens aan die evangelie van Jesus Christus raak, daar word die mens se lewe altyd getransformeer. Wanneer die evangelie verkondig word, dan bring dit natuurlik vreugde, omdat die verlossing wat dit verkondig, die mens oorweldig met 'n onuitblusbare vuur. Dit is wat God doen. Nog later in Handelinge 8 lees ons weer van Filippus, eintlik nog steeds. En daar lees ons weer van 'n ander opdrag wat die Gees van God vir hom gee. Ja, daar kry Filippus die opdrag om daar langs die pad te gaan staan. Hy het nie geweet wat hy daar moet doen nie. Hy het nie geweet wie daar sou verbykom en wat van hom verwag sou word nie, maar hy was gehoorsaam. En hy het gaan staan en wag dat God iets moet laat gebeur. En dan lees ons dat daar 'n Ethiopiër op 'n wa verbykom wat 'n stuk perkament sekerlik uit Jesaja raak lees. Maar die Ethiopiër verstaan nie wat hy lees nie. Hy is net verstom oor die inhoud. Dit is dan wat die Gees van God ook vir Filippus sê, daar is die wa, gaan daarheen. En die merkwaardige in vers 30 is waar Filippus hardloop om daai Ethiopiër te gaan ontmoet. So begeester en vol vreugde en opwinding was Filippus, dat hy ook daardie Ethiopiër kon vergesel. Daar sekerlik die teks vir hom uitlê. En dan lees ons, het daardie Ethiopiër ook tot geloof gekom. Is hy ook bekeer en gedoop. Die logiese gevolg is sekerlik dat hierdie man teruggegaan het Ethiopië toe. Dat die woord van God ook daar in die noorde van Afrika verder versprei het deur hom wat so met die evangelie in aanraking gekom het. En dan vra ek myself die vraag af, hoe verkondig ons vandag die evangelie? Ja, geliefdes, wat maak u en ek met die woord van God? Een ding wat ek hier by hierdie gelowiges in Handelinge 8 raak lees, is dat oral waar hulle gegaan het, het hulle die woord van God verkondig. Die evangelie dat Jesus Christus leef. Filippus het nie stil gebly nie. Nee, sy bereidheid om na die stem van die Heilige Gees te luister en sy dankbaarheid vir die verlossing deur Jesus Christus het hom so in beweging gebring vir God. Hy het eenvoudig dit wat aan sy lewe sin en rede gegee het,
gaan verkondig aan iemand wat eintlik vir hom 'n vreemdeling was. 'n Vreemdeling wat weer om die beer die evangelie verder uitgedra het. En dit is vir my die stille getuienis dat God eintlik enige iemand en elkeen gebruik wat met soveel deernis en liefde bereid is om te luister na sy opdrag. Bereid is om uit te gaan en hierdie woord van God te gaan verkondig. Dit is tog wat die woord van God van ons vra, nie waar nie? Ja, veral vandag wanneer ons aan die werksaamhede van die Bybelgenootskap terugdink, dan word ons net weer eens herinner aan hierdie taak wat ook op ons skouers rus. Om vir iemand die woord van hoop konkreet in hulle hand te gaan gee. Ons moet bereid wees om te gaan getuig van die hoop wat ons in hierdie boek raak lees. Ons moet bereid wees om uit te gaan en te gaan luister wanneer die Gees van God ons ook oproep om soos Filippus en al die ander gelowiges en apostels diensbaar te gaan werk in sy koninkryk. Want geliefdes, u en ek is dienaars van God. Omdat Jesus Christus ons dienaars gemaak het. Dienaars wat ook die evangelie kan verkondig. En natuurlik as ons gaan kyk na die teks wat daardie Ethiopiër uit Jesaja gelees het, was dit 'n teks wat iets van die lydende knegt verkondig het. Want lyding is deel daarvan om 'n dienaar van God te wees. En lyding is ook nie 'n nuwe normaal vir die kerk van God nie. Deur die eeue heen was daar talle Christen martelare gewees. Ons het juis vanoggend ook gehoor van Stefanus, wat alom bekend ook staan as die eerste martelaar. In 'n stadium was daar ook die gesegde in die kerk dat die bloed van die martelare die saad is vir die kerk van God. Een voorbeeld is maar die moord op 5000 Franse Hugenote in Parys in die nag van 24 Augustus 1572. Nog 40.000 daarna. Weereens is daardie gesegde ook korrek bewys dat lyding en swaar kry deur God gebruik kan word om sy kerk te laat groei. Die Franse vlugtelinge of Hugenote het dan ook weer daartoe bygedra dat God se woord verder as Europa versprei het, selfs na die suide van Afrika. Ja, geliefdes, dit is maar alles voorbeelde wat vir ons bevestig dat God se woord versprei op maniere wat ons nie altyd verstaan of kan indink nie. Want soos 'n veldbrand is God se woord besig om hierdie wêreld aan die brand te steek. Ons moet net bereid wees om ook daardie saad te loop saai. Hierdie oplewing van die evangelie wat ons hier in Handelinge 8 gelees het, dat die evangelie versprei is aan nasies, dat hulle daar die woord van God gehoor het, dat ons lees van mense wat tot bekering gekom het, mense wat gedoop is, omdat hulle met God in aanraking gekom het, dat die vreugde uit hierdie gelowiges se lewens uitgestraal het. Ja, dit alles is wat gebeur wanneer ons bereid is om God te dien. Wanneer ons bereid is om ander ook met God se woord te gaan bedien. Sien geliefdes, om die evangelie te verkondig is nie moeilik nie. Maar dit is ook nie eenvoudig nie. Want die vreugde wat ons verkondig is 'n vreugde wat God vir ons gee. 'n Getuienis van 'n opgestane Heer. 'n Hoop dat ons ook daardie verlossing het. Dit is slegs God self wat daardie vreugde vir daardie eerste gelowiges kon gee. God self wat die vreugde vir u en my ook gee. Kom ons gaan uit. Kom ons luister na die stem van God en kom ons gaan verkondig al saaiende die woord van God. Want net dalk sal ons ook hierdie wêreld aan die brand kan help steek met die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. Amen. Geliefdes, nou dat ons in die prediking verseker is van God se genade, nou dat ons opnuut ook weer opgeroep is tot geloof, omdat die woord van God ons ook leer dat ons uit genade deur geloof gered word,
Kom ons bely daarom nou ook ons geloof saam met die kerk uit alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons het sopas ons geloof bely, kom ons wy ook dan nou opnuut ons lewe aan die Here. Ons sing ten slotte as gebed en as slotsang antwoord op ons belydenis, Gesang 485, daarvan strofes 1, 2 en 3. Die laaste woorde dig by Jerusalem, kom deur die loop van eeuwe, soos met die eie stem, aan my wat dood oorwin het, is alle mag gegee. Aan hom wat ewig koning is, die onverganklike, onsienlike, enigste God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Geliefdes, die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus ons Here en die gemeenskap met die Heilige Gees ons Trooster sal met u elkeen wees en bly, nou en vir altyd. Amen. Geliefdes, mag u elkeen